Dit is die semifinaal van die 2025 NRU Premier Liga en dis die verdedigende kampioen en onoorwonde span bo aan die puntelys FNB Wanderers wat teen Trustco United span nommer 4 in die liga te staan kom hierso by die Hage Geingob Stadion. Vroeg in die wedstryd, beide spanne wat kanse pale toe gehad het wat hulle nie meer geslaag het nie. Uiteindelik was dit Danko Burger wat hierso die bal weggekry het na Johnny Mwenyo toe. Hy is grond toe gebring, vinnig opgepik deur Jacques Tron, die kaptein en skramskakel, wat ook dan daar vir Danko Burger deurstuur vir die eerste 3 van die wedstryd. Goeie 3 geskep deur die belangrike spelers, die senior spelers in Wanderers se span. Danko Burger, sy eerste skoppale toe wat dan die paal getref het. Hierso Jurgen Meyer wat wegkom met 'n loopie, Jacques Tron wat daar is om aan te sluit. Die bal wat uiteindelik dan in die hande gekry word deur Adrian Boysen, sterk agste man van Wanderers. Hulle tweede 3 is op die telbord, net links van die linkerreg op hul. En Danko Burger, nadat sy vorige skop teen die paal vas was, tweede ene het hy sekuur tussen die pale deurgestuur. Die telling 12-0 in daai stadium van die wedstryd. Dit was United wat volgende op die telbord was met 'n goeie aanvallende loopie, goeie aansluiting deur uiteindelik DJ Holzhausen wat net kort van die doellyn gekeer is en JD Nel wat uiteindelik die 3 druk, die nommer 12 en kaptein van United. Ricardo Swarts met die doelskop. Hierso een van Wanderers se bewegings wat nie afgerond is nie. Hierso Danko Burger na Owen Awanga, na Johnny Mwenyo toe, wat die bal wegkry daar vir die linkerveel. Jurgen Meyer wat wel uiteindelik oor die doellyn gedryf het en die 3 wat uiteindelik wel toegeken is deur skeidsregter Ricardo Pinaar. Danko Burger se doelskop van hy ene tussen die pale deur van die kantlyn af. Goeie skop gewees. Edward Trotsky hierso met die ingooi op Roan Ludik. Danko Burger, Raïs Veres, bietjie van 'n swak aangee daar deur Owen Awanga wat ook nie sy man kan keer nie. En hierso weggekom deur DJ Holzhausen en JD Nel vir United. Hulle daar die bal behou vir 'n klompie fases op die doellyn totdat hulle uiteindelik hierso die stut Johan Brokman wat oor die doellyn val vir nog 'n 3 vir United. Hulle was in daai stadium bietjie reeds agter. Ja. Ricardo Swarts se doelskop was tussen die pale deur. 19-12 was die telling met rustyd, 7 punte verskil. Maar Wanderers wat in die tweede helfte ook goed gedoen het om hulle Johnny Mwenyo, hy was vol triks en vol planne, nie altyd vir hom lekker uitgewerk nie. Hierso Jandrey Estreisen, die nommer 14 wat daar wegkom vir United. Danko Burger, een van sy strafskoppe wat tussen die pale deur was, om die telling so 'n bietjie te rek buite die bereik van United. 'n Tikskoppie deur Jacques Tron na Joe Losper toe en net kort van die doellyn is hy gekeer. Jacques Tron met 'n lang aangee na die slot JP Campbell en hy glip daar tussen een of twee verdedigers deur. Danko Burger nog 2 punte bygevoeg met daai skop met die linkervoet. Vinnige rigtingverandering deur Jacques Tron, Edward Trotsky en hy stamp homself daar weg van DJ Holzhausen en Tiart Lindveld en Gerard Steenkamp wat ook nie betyds kon keer nie. Dit was die laaste 3 vir Wanderers gewees. Danko Burger, goeie dag vir hom in die skopvoet pale toe. Goed ingestaan vir Denzo Brouwer wat beseer is. En die eindtelling wat ons miskien nie daar kan invoeg dan Die eindtelling 32 punte vir Wanderers, 14, ja, 39-14 die eindtelling dan daar vir Wanderers. Hulle is deur na die finaal toe. Hulle sal dan in die finaal teen FNB Kudu speel aanstaande naweek.